Goeiedag, welkom vanoggend saam met ons. Dit is een besonderse manier om saam te kom, maar toch in hierdie oomblik is dit voor ons lekker om ook op een andere manier met u te kan gesels vanoggend. Ons denk vanoggend aan baie mense wat familielede en vriende afgestaan het aan die dood. Ons denk aan soveel mense wat nog siek is en aansterk. Ons denk aan mense wat gezond geword het en daarvoor dank en prijs ons die Heere vanmore. Sy genade oorweldig elke een van ons. Kom ons bid saam. Heere, dankie dat ons vanoggend as gemeente kan saam wees. Ook op hierdie manier, elkeen daar waar hulle is, Heere. Ons weet dat U is teenwoordig waar ons ook al is. U Gees los ons nooit alleen nie. U is altyd by ons. Heere, ons vra dat U vir die wat hartseer is, wat in trauma is en wat vriende, familie afgestaan het aan die dood, dat U by elke een van hulle sal wees en dat U hulle sal toevou met U liefde en dat U die hartseer sal verander in herinnering. Dankie Heere dat ons kan bid vir die wat nog aansterk en wat nog siek is. Ons vra Heere, U is die groot geneesheer en U hand is op elke een van ons. Ons vra Heere dat U ons aanraak, dat U ons laat gesond word. Dankie dat ons U kan vra Heere, en dankie dat U dit doen. Heere, ons prys U en loof U, vir elkeen wat gesond geword het. U genade Heere, oortref alle verstand. U genade is groter as wat ons ooit kan dink. Daarvoor dank ons en loof ons Heere. Dankie vir U liefde en U genade. Dankie Heere, dat U so getrou is in ons lewe. Ons loof U, ons prys U. Dankie dat U Gees vir elke een van ons nou op hierdie oomblik 'n besonderse boodskap het. In Jesus naam. Amen. Ons skrifgedeelte kom vanmôre uit Efesiërs 3 van vers 14 tot 21. Hierdie gedeelte word heel moontlik, skryf Paulus dit terwyl hy daar in gevangeneskap is, moontlik die tyd wat hy in Rome in gevangeneskap was. Nou, Paulus skryf hierdie brief met 'n besonderse tema. Die tema is dat God is teenwoordig, God is by ons, God is hier en God sorg. En dat almal God se mense kan wees. Dis juist hierdie siening van Paulus wat maak dat hy met die leiers daar in Jerusalem bots, wat hom uiteindelik veroorsaak dat hy in gevangeneskap in Rome sit. Want is juist hierdie siening van hom dat alle mense aan God kan behoort, wat so indruis met dit wat die Joodse leiers op daardie stadium verstaan. Die enigste manier vir hulle hoe jy familie van God of mens van God kan wees, is jy moet die Joodse geloof aanhang, jy moet 'n proseliet word en jy moet deur 'n proses gaan van besnydenis en Joodse gebruike en tradisies. En Paulus sê niks hiervan nie. Hy sê hierdie goed is nie nodig nie, want Christus het gekom. En deur Christus word ons deel van die familie van God. Mense kan deel wees van God se mense, want God maak ons deel van sy mense. En dan sorg God, dan is God die Vader. In ons gedeelte wat ons vanmôre lees, is 'n gebed. Paulus wat bid vir die mense, nie die enigste gebed in Efesiërs nie, maar Paulus wat bid vir die mense in Efese. Hierdie brief aan Efese word uiteindelik 'n omsendbrief wat na al die gemeentes in Asië versprei word en uiteindelik ingesluit word by ons Bybel wat ons vandag dan lees. En as 'n mens mooi daaroor dink, is Paulus daar in die gevangenis. Hy sit daar in 'n tronksel. En daar is nie vreeslik baie wat jy kan doen as jy daar is nie. So Paulus bid. En wanneer ons ook so afgesonder is van mekaar, waar ons as gemeente nie by mekaar kan kom nie, waar ons ingeperk is en dalk ook voel ons is vasgevang in ons ou klein wêreltjie wat heel moontlik net ons huis is, dan is daar een ding wat ons vir mekaar kan doen. Ons kan vir mekaar bid. En ek wil pleit by u vanoggend dat u dit ernstig sal opneem. Dat ons as gemeente vir mekaar sal lief wees in ons gebed.
en dat ons mekaar voor God sal bring. Hy sê, Here, hier is ons, ons mense saam. Paulus sit daar in een gevangenis en hier so illustratie, uitbeelding van hoe een typische gevangenis zou gelijk het in daardie tyd. Dit het een boevertrek gehad waar die gevangenis ingebring is en dan was daar in die middel van die vertrek een ronde gat geweest, want hulle jou daarin gegooi. En van waar jy van hierdie gat af tot op die bodem is gewoonlik om ongeveer so 6 meter. So dis 'n redelike diep plek om in te wees, baie moeilik om daar uit te kom. En daar is jy dan nou net gelos. As vriende en familie nie vir jou kos gebring het of vir jou gesorg het nie, dan het jy eenvoudig daar binnen gesterf. So Paulus is in so 'n typiese gevangenis, word hy dan nou aangehou. Net so vinnig vir jy ook 'n kaart, hier wys dit Paulus se verskillende reise, jy sien daar die blauw, die eerste reis, wat meer geconcentreerd was, hierso so, in wat ons vandag Turkye noem, en Griekenland, en dan sy tweede reis, wat so bietjie verder gaan, wat meer Griekenland was, jy sien dit daar die Oranje, meer Griekenland, en dan so stikkie daar, oor na wat ons vandag, as die Griekse eilande en so aan noem, en dan sy derde reis, wat so bietjie verder gegaan het, en dan uiteindelik die vierde pylkie wat daar is, wat Paulus se na sy gevangeniskap in Jerusalem is, waar hulle hom dan op hierdie reis neem, tot in Rome, wat jy dan sien so heel in die linkerkantste hoek van die kaart, is Rome daar in Italië. Dan is jy gaan kyk so, min of meer in die middel van ons kaart, daar is so groenerige gedeelte, jy sien daar, dit word Asië genoem die gedeelte, en dan in die middel daar sien die Filippolis, en dan net so aan die weste kant sien die Efese of Efesius, soos wat het dan in Engels genoem word. Efese is dan die dorpie daar. Jy sal sien daar, dit lyk so of vier van die pylkies so by mekaar kom op die in Efese. Paulus het in twee van sy reise, het hy in Efese dan oorgebly. Hy skryf dan hier die brief aan hulle. Kom ons lees dit volgens saam, vanaf vers 14 dan. Om hierdie rede buig ek my knieë voor die Vader, van wie elke geslag in die hemel en op aarde sy naam ontvang het. Ek bid, dat hy vir julle na die rykdom van sy heerlikheid dit sal skenk, om deur sy gees met krag en die innerlike mens versterk te word, om Christus deur die geloof in julle harte te laat woon, terwyl julle in die liefde gewortel en gegrond is, sodat julle volledig in staat mag wees om saam met al die gelowiges tot die besef te kom van die breedte en die lengte en die hoogte en die diepte, ja, om die liefde van Christus te leer ken, wat alle begrip te bowe gaan, sodat julle vervul mag word met die volheid van God. Aan hom, wat deur sy krag in ons werk, die mag het om oneindig meer te doen as alles wat ons bid of dink, aan hom kom toe die heerlikheid in die kerk en in Christus Jesus deur alle geslagte heen, vir ewig en ewig. Amen. Wat 'n mooi gebed wat hy hier bid. Dan in vers 14 begin hy met haar eerste gedeelte. Om hierdie rede buig ek my knieë voor God. Nou dit was nie 'n algemene gebruik om op jou knieë te gaan wanneer jy bid vir God nie. Manne het eenvoudig gestaan, mense het gestaan en gebid. Maar Paulus gaan op sy knieë, want dit is 'n simbool van afhanklikheid, van onderwerping, om vir God te kan sê, Here, sonder U is ek tot niks in staat nie. Inteendeel, hy noem dit voor die Vader. Voor die Vader, die een wat alles is in my lewe, wat my as sy kind neem. Ek is kinders van God. Hy buig sy knieë voor hierdie God. Ek vra ook vanoggend van ons ietsie, in die plek waar ons is, die omstandighede, die situasie, maak nie saak wat dit is, waar jy jouself bevind op hierdie stadium.
in jou geestelike lewe, in jou emotionele lewe, of in jou lewe nie. Ons moet die knie buig voor die Vader. Ons moet soekend wees na die Vader, God die Vader, want dis waar ons krag en alles vandaan kom. Vers 15 sê hy, wie vir elke geslag in die hemel en op aarde sy naam ontvang het, van wie elkeen sy naam ontvang het. Nou die woord wat hulle hier, ek weet nie hoekom hulle dit as geslag hier nie, ek dink hulle vertaal dit as geslag hier om aan te sluit by vers 21. Maar die woord wat hier, die oorspronkelike woord, is patria, wat eintlik beteken nasie. Elke nasie, van wie elke nasie in die hemel en op aarde sy naam ontvang het. Nou, dis interessant, want in die tyd waarin Paulus skryf, was dit die gebruik gewees van 'n vader om 'n kind sy naam te gee. En wanneer die pa dan vir die kind sy naam gee, dan neem hy die kind aan as sy eie kind. En hy maak ook dan 'n openbare verklaring om te sê, omdat ek hierdie kind naam gegee het en aan my naam koppel, neem ek verantwoordelikheid vir hierdie kind. Aanvaar ek hierdie kind as my eie, ongeag waar hierdie kind vandaan kom. So die naam gee is 'n besonderse ding daar. En ek dink wat Paulus hier probeer sê is, alle nasies, alle mense het hulle name van God ontvang. Met ander woorde, God is die Vader. En dit is so mooi dat die woord hier gebruik word, patria, wat uiteindelik aansluit by patria, wat in die vorige gedeelte genoem word, Vader. Die Vader, wat daarby aansluit. Want die Vader neem ons aan as sy kinders. Hy gee ons 'n naam, sodat ons sy familie kan wees. Hierdie pa-kind verhouding, wat ontstaan daar binne in daardie naamgewing. En dit alles gebeur deur Jesus Christus, wat dit vir ons moontlik maak. Vers 16 begin hy dan om te sê, ek bid, dat hy vir julle na die rykdom van sy heerlikheid dit sal skenk. Nou, dis interessant dat hy gebruik hier die rykdom van sy heerlikheid. Die woord is, heerlikheid is doxa. In Efese self, daar die stad, is daar 'n klomp tempels, veral wat 'n god is, waarin jy kan dink van daardie tyd, is daar 'n tempel gebou, die een prachtiger as die ander een, die een met meer heerlikheid as die ander een. Elkeen probeer die ander een uitoorlê in sy pracht en sy mooi en sy krag en sy uitbeelding van sy God. En dis interessant dat Paulus hier dit met hulle bespreek, want daar is nie 'n tempel vir God in Efese nie. Daar's nie 'n kerk in Efese, 'n Christenkerk nie. Daar's net 'n beeld daar wat hulle sê vir die onbekende God. Maar Paulus sê, dit gaan nie oor die uiterlike heerlikheid wat julle hier sien nie. Dit gaan nie oor hoe mooi die tempels en die gebouwkies en die kerke is nie. Dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor iets baie diepers. Want die heerlikheid, die pracht en die praal, lê nie in die uiterlike nie. Maar juist in dit wat God na die tafel toe bring. En dis waar die doxa lê, die heerlikheid. Die rykdom van God se doxa, die rykdom van God se heerlikheid, is nie in geboue en dit wat mense sê en doen nie. Maar dit is in 'n paar ander goeders. Nou begin hy met die eerste ding, is die krag, die gees wat die krag bring. En dit vat my dadelijk terug na Handelinge 1 vers 8, wat sê, as die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang, en hierdie krag sal maak dat jy my getuie is, tot in die uithoeke van die aarde. Hierdie krag versterk ons van binne af. Dis 'n krag wat jou innerlik sterk maak, wat jou van binne af sterk maak. Dit is die krag wat vir ons die teenwoordigheid is van God. God binne die gemeenskap. Dis interessant, die taal wat Paulus hier gebruik in die Grieks is heeltyd 'n taal wat praat van ons. Ons.
in ons, niet in mij niet. Dat gaat niet over mij niet. Dat gaat over die gemeenschap van gelovigen. Dat wat in die afgelopen paar weken in ons land gebeurt het, en wat rondom ons nog steeds gebeurt met die pandemie en die politiek en die onrust en alles wat daarmee samengaan. Gaan dit juist oor hoe tree die gemeenschap van gelovigen op binnen in hierdie situatie. Want dit is een bewijs van die innerlijke kracht wat ons ontvang van God. Die is sy geest wat teenwoordig is en teenwoordig wordt in hierdie wereld. Teenwoordig is in die wereld die Godse teenwoordigheid wat tastbaar teenwoordig wordt door sy kerk en hoe ons optree en hoe ons handel in hierdie wereld. En as ek kyk na hoe baie mense opgetree het in die tyd, dan wonder ek, is ons regtig besig om die rijkdom van Godse heerlijkheid naar die wereld te bring of te dra? Is dit wat ons als kerk doen? Vers 17, gaan hy aan met hierdie gebed. Hoekom die innerlijke kracht om Christus, met andere woorden, om die Messias, die geloof in jullie harte te laat woon, terwijl jullie in die liefde gewortel en gegrond is. Geloof, dit omvat die leven. Geloof is wat maakt dat die leven die moeite waard is. Geloof is ons hoop. Geloof is waarin ons vasthou. Geloof bring ons in verhouding met God. Geloof maak ons harte oop, maak ons harte die woonplek van God. Daar is geen ander manier hoe ons in hierdie verhouding van God kan kom nie. Daar is geen ander manier hoe ons aanspraak kan maak op een verhouding met God die Vader nie, as deur die geloof in Jesus Christus, ons Redder, die Messias. Die een wat ons teenwoordig maak in God. En dan praat hy van hier die liefde. Maar die woord liefde hier, ons vertaal het as liefde, maar het is baie meer as liefde. Dit gaan ook oor loyaliteit, oor een belofte. God wat sê, ek gaan iets doen, en dit doen. God wat na ons toe kom, God wat ons eerste lief het. Daar die liefde wat iets anders in ons bring, wat nieuwe wortels in ons bring, wat maakt dat ons in iets anders kan vasthou, waarin ons gegrond is, een nieuwe anker in ons leven bring. Dit moet jou eigenlijk so opgewonde maak, dat door die geloof, het ek hier die liefde van Christus ontvang, een liefde wat na ons toe kom, een liefde wat my kom soek, wat sê ek het jou lief vir wie jy is, ongeacht wat jy is. Dit is een wonderlijke plek, om te kan wees. Dit is die bron van ons leven. Hierdie liefde is die bron van alles wat ons tot leven bring. Vers 18, soos julle volledig in staat mag wees, om saam met alle heiliges tot die besef te kom, van die breedte, die lengte, die hoogte, die diepte. Insig, dit bring ons volledig tot insig, van die volledige diepte van God. Een bewuswording van God. Een bewuswording van God bij mij, om mij, in ander mensen, in die wereld, in die teenwoordigheid. Paulus sê dit is een bewustheid wat, hy skep een kibus eindelijk hier. Hy sê, wat alle diepte, alle hoogte, alle breedte, alle lengte oorskry. Waar ek ook al is, wat mij ook al omvat, omvat God groter. Meer. God is in alles, teenwoordig in alles, by alles. En dis waarna ons soek, as Christene, dis waarna ons hoop lê. Vers 19, ja, om die liefde van Christus te leer ken, om dit te kan ervaar, hierdie ervaring van God se teenwoordige liefde in my lewe. Dis nie 'n emosionele liefde nie, dis 'n loyaliteitsliefde ook. Dis 'n liefde wat baie meer is as wat ek ooit kan dink liefde is. Dit is een liefde wat ons as gemeente, as gemeenskap saamvoeg. Ons in verhouding bring met een levende God, Vader. Dit rus op wat God doen, wat Christus gedoen het in ons leven.
Dit is God wat homself verbind met ons. Dit is God wat kom in ons sy familie maak, wat ons deel maak van Godse mense. Sodat julle gevul mag word met die volheid van God. Jesus Christus is alles in almal teenwoordig. Alles is volledig in sy hand. Ons moet ook alles volledig aan hom oorgee. Om die volheid van God te kan ervaar, moet ons volledig in hierdie verhouding wees. Met ander woorde, ons moet dit wat God kom doen, wat na ons toe kom, wat ons hierdie liefde kom gee, moet ons vat en ons eie maak. Ons word gemeenskap van God. Ons is in gemeenskap met God. En dan sê hy eindig met volheid in God. Watter God? Vers 20. Aan hom, God, wat deur sy krag, die Heilige Gees, in ons werk, dit is net verstommend dat ons hierdie partij keer mis. Hierdie God kom werk in sy, deur sy gees, in krag in ons. Die mag het om oneindig meer te doen. Hierdie God wat oneindig meer kan doen as wat ons kan vra of dink. Soveel meer wil doen vir ons. Ons is baie keer die struikelblok tussen dit wat God kan doen en dit wat ons doen. Want ons is so besig met onsself. Ons kry onsself baie keer so jammer. Ons is so besig met die dinge waarmee ons besig is dat ons mis dit wat God kan doen. As ons maar net volledig wil oorgee aan wat God kan doen, kan God soveel meer doen. Vers 21. Aan hom kom die heerlikheid die doxa toe. Aan hom kom die heerlikheid toe. Nie geboue of al die ander goeders rondom nie. Alle eer, alle heerlikheid kom aan God toe. In die kerk, met ander woord, die woord hier soos ekklesia, in die gemeenskap. In die gemeenskap en in Christus Jesus. En die woord hier is dan geslagte. Want die woord wat hier gebruik word, is genias. Genias, wat beteken waar ons generations vandaan kom, genias, geslagte heen, verewig en ewig. Die woord hier, verewig en ewig, is eintlik bietjie meer, dis aionios, aionion, dit is meer as net ewig en ewig, dis, ek wil het amper so bietjie meer, dieper vertaal, want dit sluit hier so ruimte en tyd in. Ewig en ewig is vir ons net tyd en tyd. Maar dit is ruimte ook wat hierby kom. Ek wil amper sê dit is vir ewig oral en altyd. Nou ook reeds. Vir ewig oral waar ek ook al is. Vir altyd van nou af tot aan die einde van alles is God sy heerlikheid by my. Het God sy heerlikheid deur Christus Jesus na my toe gekom. Nie net vir my nie, maar oor alle geslagte heen, vir ewig en altyd, oral en altyd, God by ons. Ek som dit net gegevies so gegaan op. Eerstens was dit, gaan dit oor die heerlikheid. Ons moet nie die heerlikheid soek in hierdie wêreld nie, maar soek die rykdom van die heerlikheid in dit wat God in my lewe doen. Dit gaan oor die krag, die Heilige Gees wat ons krag gee, innerlike krag, om wat ook al die aanslag is, te kan weerstaan. En dit word gewortel in die geloof wat nodig is, om die woonplek oop te maak, vir God, vir Christus, om by ons te kom woon. Dit gaan oor die liefde van Christus, wat in ons uitgestort word, wat in ons oorloop, oorvloei, die liefde van God, wat baie meer is, as wat ons gaan ons verstand te boven. Dit bring ons tot die insig van wat God in ons lewe wil bring, wat God kan doen, wat God se liefde doen, hoe ver God se liefde ook al strek, dis daar die kiebus waar binnen ons leef, die kiebus van God se teenwoordigheid by ons. Ons is binnen in daar die kiebus en ons moet het nooit vergeet nie. En daarom die ervaring, wanneer ons weet dat ons binnen die kiebus is, wanneer ons soek na God in die kiebus, dan ervaar ons ook God by ons. God by ons, in ons
hartseer, God bij ons in ons siek wees, God bij ons in ons vreugde en uitbundigheid, in ons dankbaarheid vir sy genade in ons leven. En dit bring die volheid van God, die teenwoordigheid van God bij ons. God, wat alles in allemaal is, altijd, vir ewig. Amen. Heere, almachtige God, Vader, dankie dat ons vanoggend saam U kan loof en prijs en kan bid, Heere, wees U alles in ons leven. Omvou ons, Heere. Dankie, Heere, dat ons deel kan wees van Godse mense. Dankie, Heere Jesus, dat U my deel maak deur dit wat U aan die kruis gedoen het, maar ook die feit dat U opgestaan het uit die dood. U gee ons die hoop, die lewe, die krag. U is die bron van alles. U is alles vir altyd in elke een van ons. Dankie vir U teenwoordigheid. Amen. Die Here se teenwoordigheid ervaar en mag hy u seën sodat u daardie teenwoordigheid met die wêreld kan deel. Amen.